Het jy geweet dat die genade is nie goedkoop nie, maar genade is net klaar betaal? So die prys van genade is geweldig duur gewees. Dit het die prys van die ewige God, ons Here Jesus Christus se seun gekos. Dit het die prys gekos om aan Golgotha te gaan hang en vir jou sonde te sterwe. So dis nie verniet nie. Jy's duur gekoop deur die kosbare bloed van Jesus Christus. So genade is nie maar net verniet nie. Dis nie goedkoop nie. Dis net klaar betaal. Die prys is betaal en nou is dit 'n gawe wat God vir jou wil gee. Efesiërs 3 vers 2 sê hy die bediening van die genade van God wat aan my vir julle gegee is. 'n Bediening van genade. God gee aan jou die vermoë om genade te bring in jou situasie vandag. God gee jou vermoë om vandag dit te kry. Dink daaroor. Aktiveer dit op hierdie oomblik en sê Here, in die naam van Jesus, ek dank U Here vir genade. Ek dank U vir die oorwinning. Ek dank U vir die deurbraak op hierdie oomblik. En ek dank U dat hierdie prys myne is vandag. En vat dit vandag. Jy's kosbaar, jy's waardevol in die hand van die Here. Weet dit vandag dat die Here werk 'n wonderwerk vandag. Jy weet, dink maar net, jy stap in 'n winkel in en alles is gratis. En hulle sê jy kan vat net soos wat jy wil. En jy sê maar hoe gebeur dit? En hulle sê iemand anders het die prys vir jou betaal. Stap vandag. Vat jou oorwinning, vat jou genesing, vat jou verlossing. Dis betaal vandag in Jesus naam. Jy mag genade na jou situasie toe bring. Jy mag genade bring en God is lief vir jou. Vader, in Jesus naam, dank ek U Here dat U nou genade bring. Ek dank U vir oorwinning. Ek dank U vir verlossing. Op hierdie oomblik in jou lewe bid ek dat genade elke duister mag sal breek in Jesus naam. Amen en God bless.